Welkom by ons les oor inleiding tot regering en politiek. Vandag gaan ons die konsep van die staat definieer. 'n Staat is 'n politieke organisasie met 'n gedefinieerde gebied, 'n permanente bevolking, 'n regering en die vermoë om met ander state te skakel. Die staat oefen beheer en soewereiniteit oor sy geografiese grense uit. Dit bestaan uit 'n permanente bevolking, insluitend burgers, inwoners en nie-burgers. Die regering stel wette op en handhaaf hulle, administreer openbare dienste en verteenwoordig die staat binnelands en internasionaal. Soewereiniteit beteken dat die staat oppergesag en onafhanklikheid binne sy gebied het, vry van eksterne inmenging. Legitimiteit is wanneer die staat se gesag erken word en aanvaar deur sy bevolking en ander state. En die funksies van 'n staat is: handhawing van orde, verskaffing van openbare goedere en dienste, gedrag reguleer, verteenwoordiging van die staat. Ten slotte, die staat is 'n soewereine entiteit met gedefinieerde gebied, bevolking, regering en gesag. Dankie dat u saam met ons geleer het.